Goeiemôre. Ek wil net eers dankie sê vir daardie prachtige bekendstelling. Ek voel nou sommer begeesterd en inspireerd om te praat. Terwyl ek hier gesit het vanoggend, het ek iets van iets bewus geword en dit is regtig dat Jesus vandag hier is. Ek voel sy teenwoordigheid soos dit herkan. Hoor nie huil nie, want dit pas nou glad nie in die tema van blydskap nie. Maar Jesus is ons wonderlike mooiste koning. Goed, so ek is vanoggend verskriklik bly om hier te wees. Dit is 'n wonderlike voorreg om hier te wees en om oor 'n tema te praat wat my verskriklik opgewonde maak. En dit is oor hoe om werklik meer gelukkiger te leef. So, ek hou vreeslik baie van storieboeke. En vir julle wat my beter ken, net kyk of die slides my volg. Ek sien nog nie die slides op nie. Net gou kyk, want ek wil julle met my krokodil kan sien. Daar's hy. So ek hou vreeslik baie van storieboeke. En vir julle wat my ken, weet ek is 'n regte boekwurm. Ek lees in die aande skelm, ek lees in die oggende skelm, ek is mal oor storieboeke. Ek lees nie noodwendig vreeslike, belangrike, teoretiese geskrifte nie, storieboeke. Maar ek hou veral van 'n storieboek met 'n gelukkige einde. En ek het in graad 1 al ernstig begin lees. My ma het my biblioteek toe gevat en ons het 'n boek uitgeneem wat gegaan het oor 'n eensame ou groen krokodil. Kyk, daar sit hy. En hierdie krokodil was so eensaam, maar soos die boek gevorder het, stadig maar seker, het hierdie ou groen lelike krokodil meer en meer vriende begin maak. Tot op die laaste bladsy wat hierdie groen krokodil gesit het, omring deur vriende uit die hele diereryk uit. Hy het oralste maatjies gehad en was nou nie meer alleen nie. Wat 'n vreeslike gelukkige einde. So ek het toe 'n gereelde besoeker in ons dorp se biblioteek geword. Ek was mal daaroor om boeke uit te neem, maar voor ek enige boek uitgeneem het, het ek skelm geblaai tot op die laaste bladsy, want ek wou eers kyk of dit 'n gelukkige einde het. Ek lees nie boeke waar die held en heldin nie by mekaar uitkom nie. Dit moet 'n gelukkige einde hê. Tot my ma se groot ontsteltenis, sy het my eendag daar gekry in die biblioteek. Wat maak jy nie? Ek kyk eers of hierdie boeke gelukkige einde het. Sy het gesê nee, dit word glad nie gedoen nie. Dit is nie goeie lesersetiek nie. So, okay. Toe het ek maar probeer om nie te loer nie, net miskien 2 sinne te lees. Maar soos ek ouer geword het, het ek besef daar is iets wat meer belangriker is as 'n gelukkige einde. Daar's iets wat regtig meer belangriker is en wat is dit? En dit is die kuns om elke dag te kies om gelukkig te leef. As ons elke dag gelukkig kan wees, is dit nog meer belangrik as 'n gelukkige einde. Ek wil met julle 'n aanhaling deel. En hierdie aanhaling sê, happiness is not a destination. It's a method of life. It's a way of life. Ons sê maklik en veral ek haal myself nou sommer hier aan. Ek sal gelukkig wees as hierdie mannetjie net kan ophou koeliek hê. Ek sal gelukkig wees as hierdie kind se tande nou net kan deurkom. Ek weet nie hoekom word kinders nie maar met tande gebore nie. Ek sal gelukkig wees as ons nou net eendag weer kan terugtrek in ons huis, ons bly nou in oomblik tussen bokse. Ek sal dan gelukkig wees. Of verlede jaar as Carla net deur matriek kan kom, dan gaan ek baie gelukkig wees. Of die meeste van ons wat hier vandag sit, ons sal gelukkig wees as COVID net iets van die verlede is en ons hoef nie meer hierdie masker te dra nie. So geluk is altyd iets waarna ons dink as iets gebeur, dan gaan ons gelukkig kan wees. Maar geluk is nie in 'n eindstreep nie. Geluk is in die hier en nou. Dis in the way of life. Dis in die keuses wat ons maak. So, almal smag daarna om gelukkig te wees. Hier's niemand vanoggend hier wat kan sê, Marleen, ek wil regtig graag ongelukkig wees nie. Kan jy my bietjie help? Ek wil bietjie meer ongelukkig wees. Nee, ons almal smag daarna om meer gelukkig te wees. En kinders kry dit goed reg. As ek na my kinders kyk, vir hulle is vreugde 'n prioriteit. Veral as hulle nog kleiner is, tieners is vreugde nie meer 'n prioriteit nie, maar vir kleinkindertjies. Vreugde is vir hulle prioriteit. Dis die dryfkrag agter alles wat hulle doen. 'n Kind se dag is volmaak as hy kan sê ek het vandag gelag uit my maag dat my maag sommer so pyn. Dan het daai kind 'n great dag gehad, vol vreugde en blydskap. So geluk is meer as net 'n gevoel.
Geluk is een besluit om weer jouw sprankel terug te krijgen door die rechte dade. Het is iets wat ons kan doen. So, dit is in die eenvoudige dinge wat ons elke dag kies om te doen. Dit is in die eenvoudige dinge wat ons elke dag kies om het vir genoegdheid en vreugde te doen. As jy heeltyd wonder oor hoekom jou lewe so saai en eentonig is, is daar goeie nuus. Want geluk kom nie, of blydskap kom nie deur 'n wonderpil te slik nie. Ekskuus, ek moet hierdie dink hy is besig om hier af te val hier agter my. So geluk, blydskap kom nie deur 'n wonderpil te slik nie. Geluk kom deur slim strategieë. Dis 'n vaardigheid wat ons elke dag moet kies om te bemeester, om positiewe resultate te beleef. So ons moet elke dag kies om hierdie vaardigheid te bemeester, om positiewe resultate te ervaar. En dis elkeen van ons se verantwoordelikheid om hierdie vaardigheid te bemeester. So geluk is nie iets om te sê, "Sjoe, daardie persoon is baie gelukkig nie." Dit is eintlik 'n keuse om te sê, "Hoe kan ek geluk bemeester?" So wat ek eintlik sê is, elkeen wat vandag hier sit, moet kies om daardie vaardigheid te bemeester. So geluk is om te leer soos om 'n musiekinstrument te leer bespeel. Niemand gaan sit voor die klavier en speel ewe skielik 'n stuk van Mozart nie. Dit lyk wel so, soms as mense voor klaviere sit, maar niemand doen dit nie. Nee, geluk is 'n vaardigheid wat aangeleer en bemeester moet word, noot vir noot. En natuurlik moet jy elke dag oefen. Dit gaan nie net gebeur as ek net so af en toe oefen nie. Ek onthou my musiekjuffrou het vir my ma gesê, sy weet nie wie sy blyste dat ek opgehou het met klavier nie, ek of sy. Want ek het nie gehou van oefen van klavier nie, ek het regtig net so 10 minute voor die tyd bietjie probeer kyk, waar is middel C nou, dit het glad nie goed afgegaan nie. So geluk is iets wat ons moet bemeester, noot vir noot. Jy moet elke dag oefen. Ek onthou my sissie was in matriek, het sy klavier is 'n vak gehad, en sy het 'n onderskeiding daarvoor gehad, sy het ook, wat is die ander instrument wat jy gespeel, sy het twee instrumente gespeel, klarinet, sorry, is so musikaal nie, maar sy het verskriklik geoefen. Sy het klarinet gespeel wat ons allemaal al traan in ons oog gehad het, want die klarinet is nie noodwendig, baie sagte klank. Maar klavier was verskriklik mooi, en sy het baie hard geoefen. So ons moet ook so begin oefen, om gelukkig te wees. Een vreugdevolle lewe val nie net in jou skoot nie. Nee, dis iets wat jy aktief kan kies om te skep. My ma het toe ek in graad 8 was, standaard 6, vir my Nehemia 8 vers 10 geleer. En hier is een vers wat tot vandag toe met my is, en dit sê, "The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength." Nou ek het hierdie vers weer niet ontdek in die begin van hierdie jaar. My vriendin Elana het vir my 'n wonderlike Bybel gegee, the New International Reader's Version. Jy kan gerus daarna kyk, dit voel vir my of ek die woord weer niet ontdek het. En hoe klink Nehemia 8 vers 10 daarin? Dit sê, "This day is set apart to honor the Lord our God. So don't be sad. The joy of the Lord makes you strong." Sjoe, hoor wat sê hierdie vers? Ons het elke dag 'n keuse om hierdie dag een kant te sit. Hierdie dag een kant te sit en sê, vandag kies ek om God te verheerlik. En hoe verheerlik ons God? Ons verheerlik God deur te kies om vandag gelukkig te wees. Om blydskap te hê is die manier hoe ons God verheerlik. Dink daaraan. As jy klaar in term is, jy nie besig om vir God te verheerlik nie. Om blydskap te hê is hoe ons God kan verheerlik. En ons kan elke dag kies en sê, Here, vandag kies ek, I'm going to set this day apart to honor you through your joy. En wanneer ons in God se blydskap leef, ervaar ons daardie krag van God binne in ons en help dit ons en lig dit ons op. Okay, so ek wil vandag met julle 'n model deel van Martin Seligman. Hy word beskou as die vader van positiewe sielkunde. Nou Martin Seligman se model het bevat 5 vaardighede oor hoe om gelukkig te wees. Nou ek hou vreeslik baie van sy model, want het is een kort en krachtige model, en is so eenvoudig en simplisties. Ek wil gauw die 5 vaardighede met julle vir julle noem, en dan gaan ek het stap voor stap bespreek en so 'n bietjie daaroor praat. So die eerste vaardigheid is, kies positiewe denke en emosies. Die tweede vaardigheid is, wees betrokke, be in flow. Die derde vaardigheid is, investeer in positiewe verhoudinge. Die vierde vaardigheid is leef betekenisvol,
of die Engels het so mooi woord daarvoor, voor have a purpose. Have a purpose. En die vijfde vaardigheid is, stel doelwitte vir jouself wat jy kan bereik. So dis die vijf vaardighede, en ek gaan so 'n bietjie vinnig oor elkeen van hulle praat. So kom ons praat oor die eerste vaardigheid. Positieve denken en emoties. So een positieve ingesteldheid is een langtermijn investering wat jou voorbereidt voor die uitdagings van die lewe. So wanneer die lewe baie moeilik raak, kan jy net voordeel trek uit die positieve ingesteldheid. Jy kan kies om enige situasie te sien as 'n struikelblok of dit te sien uit as 'n geleentheid of 'n uitdaging. Moet ek eerder hiermee praat? Hy valt een beetje af in my hare. Excuse man. Dit beter? Ek dink hy is nie aan nie. Is hy nou aan? Daar is hy. Ok, dankie. Ek dink hierdie mic hou nie van my hoor en hy val heeltyd af. Nee, ek dink ek gaan hom maar net so hou. Ok, ek dink hy nog iets anders op moet vasthou. Ok, so ons kan kies om 'n situasie as 'n struikelblok te sien, of ons kan kies om dit as 'n positiewe geleentheid te sien. 'N geleentheid om iets te oorkom, of 'n geleentheid om iets te leer, of 'n positiewe uitdaging. So, wanneer COVID begin het, het ek gedink, o, genade, daar gaan my praktyk nou. Alles waarvoor ek gewerk het, het ek gedink, daar is het nou by die drein af. Want niemand wil iemand oor 'n rekenaar sien vir coaching nie. En groepe voel nie gemaklik om mekaar oor 'n rekenaar te sien nie. En ek het gedink, nee wat, dit is nou die einde. En my man het my uitgedaag en gesê, wat is die geleentheid hierin wat jy mis? Wat is die uitdaging heen wat jy kan raak sien? Ek het so by myself gedink en gesê, want weet jy, daar is eintlik niks wat ek kan verloor nie. Hoekom sien ek, wat is die uitdaging en geleentheid? En dis nou omtrent meer as 18 maande later, en ek sien elke dag mense vir online coaching. Ek sien selfs groepe mense vir online coaching. En wat so uniek is van die situasie, ek het nou die dag besef, ek het op een dag iemand gesien vir coaching in die Kaap, en in Namibië, en in Durban, en in Centurion, en ek het nêrens heen gereis nie. Is dit nie amazing dat dit moontlik is nie? En ek het besef, COVID het my ook om oopmaak vir wat daar is, wat opgesluit lê in online coaching, voor dit sal ek het nooit probeer het nie. En dit het my man gevat om my uit te daag om te sê, wat is die geleentheid in hierdie situasie wat jy mis? Navorsing het bewys dat 'n positiewe gemoedstoestand en ingesteldheid verbeter ook jou vermoë om met stresvolle situasies te werk, dit met meer aanpasbaarheid en meer toleransie te hanteer. So wat is 'n positiewe gemoedstoestand? Wat is positiewe emosies wat ons kan kies om te ervaar? Ons kan kies om te fokus op dankbaarheid, op liefde, vergifnis, deernis, vreugde. Geluk is 'n besluit om elke dag met dankbaarheid en tevredenheid te leef. Ek wil elkeen van julle vra, daag jouself uit om elke dag vir 5 verskillende goed dankbaar te wees as jy opstaan. Nie dieselfde goed as gister nie. As jy gister dankbaar was vir jou huis en jou hond en jou man, moet jy vandag vir iets anders te dankbaar wees. Elke dag van jou lewe. As 'n mens dit doen, help dit jou en inspireer jou om nuwe goed raak te sien wat ons so vanselfsprekend vat. So daag jouself elke dag uit, wat is daai 5 goed wat ek vandag kan sien, wat vir my met dankbaarheid kan laat leef. So dankbare mense ervaar definitief minder stres en definitief baie minder depressie. So om dankbaar te leef, verg oefening. Ek moet elke dag kies waarvoor is ek dankbaar. Maar as ons dit reg kry, kan ons 'n soveel voller lewe hê. So, ek hou baie van hierdie volgende aanhaling. Die kwaliteit van jou lewe word bepaal deur die kwaliteit van jou denke. Ek wil dit sommer herhaal. Die kwaliteit van jou lewe word bepaal deur die kwaliteit van jou denke. Die kwaliteit van jou lewe word nie bepaal deur die goed wat verkeerd loop of reg loop in jou lewe nie. Die kwaliteit van jou lewe word bepaal deur hoe jy daaroor dink. The meaning you attach to your past. Nie deur die past nie, nie deur jou verlede nie. What is the meaning you attach to that? Die kwaliteit van jou denke beïnvloed die kwaliteit van jou lewe. Wanneer ons gedagtes sommer net laat gaan en ons neem nie beheer oor wat ons dink nie, gaan soveel kosbare oomblikke verlore. So ons moet doelbewus kies om te sê,
Ek kies om in die oomblik te leef. Ek kies waarop ek fokus. Ek kies om vandag dankbaar en gelukkig te wees. Ons moet elke dag kies om ons denke te vernieuwen en sê, Here, help my om vandag anders te dink. Help my om anders te kyk. Help my om met liefde en deernis na hierdie persoon te kyk. Vernieuwe vandag my denke, sodat ek met dankbaarheid kan leef en tevrede kan wees in die situasies waarin u my plaas. Ek wil sommer net nog 'n bekende vers met julle deel, en dis ook 'n vers wat my ma vir my geleer het. Ek moet hom eintlik uit my kop uit ken, maar ek ken hom nog nie uit my kop uit nie. Want sy het dit altyd vir ons gesê, en sy het voor in my Bybel geskryf. Sy het gesê, ons moet elke dag kies waarop ons fokus. In Filippense 4 vers 8 sê dit so mooi, dit sê, verder broers, alles wat waar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of logwaardige saak daar mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. So dis 'n opdrag ook in die Bybel om te sê, kies waarop jy fokus, kies waarmee jou gedagtes besig hou. Is dit die rein? Is dit lieflik? Is dit loflik? En is dit prysenswaardig? Kom ons praat oor die tweede vaardigheid. Die tweede vaardigheid is wees betrokke. In Engels is be in the moment of be in flow. So flow is so interessante konsep en ek het eers onlangs daarmee bekend geraak. En dis eintlik 'n konsep wat al in 1971 deur 'n sielkundige Mihaly geformuleer is. So wat beteken die konsep flow? Die konsep flow beteken om intens betrokke te wees met elke aktiwiteit wat jy doen. En dit beteken om daardie aktiwiteit te geniet en interessant te vind. Dit beteken ook om daardie aktiwiteit as 'n uitdaging te sien. So daar is baie aktiwiteite wat ons flow in kan beleef. Ek dink byvoorbeeld so aan die prentjie daar van 'n branderplankleier. Daardie persoon is in flow, fisies en in die oomblik, want hy kan nie bekostig om in probleme te dink nie, dan gaan hy daar neervoeter en dit gaan nie lekker wees onder daai golf nie. So hy moet in flow wees, hy moet kies om present te wees, hy moet kies om elke oomblik te geniet in hierdie soutwater. Hy sien dit as 'n uitdaging. Ek dink byvoorbeeld aan mense wat skilder, mense wat 'n musiekinstrument bespeel. Ek het al na my ma gekyk as sy brug speel, sy is definitief in flow. Alles is weg en verlore. Sy is in flow. Sy moet daardie kaartjie neersit of weet hoe gaan sy hierdie kaart troef. Sy is heeltemal in flow betrokke in die oomblik. Mense wat skaak speel. Selfs mense onderwyseresse wat 'n klas aanbied wat oor 'n interessante onderwerp. Daar's soveel oomblikke in ons lewe waarbinne ons in flow kan wees. Nou navorsing het bevind dat ons optimaal presteer in daardie oomblikke wat ons in flow is. Optimale prestasie vind slegs plaas wanneer ons oomblikke van flow beweeg, beleef. Maar meer belangrik nog, hoe meer oomblikke van flow jy het in jou lewe, hoe meer gelukkig kan jy wees. So hoe meer daar tye is in jou lewe waar jy heeltemal verloor in die oomblik, jy glad nie oor enigiets bekommer is of gestres is nie en tyd gaan verby. Jy weet nie waar die tyd verby is nie, want jy was in flow. So ek wil vandag vir elke en vandag hier vra, het jy genoeg oomblikke van flow? Ons moet oomblikke van flow hê by die huis, naweke, vakansies, veral by die werk ook. As jou werk nooit oomblikke van flow het nie. As die enigste flow oomblik is as jy toilet toe gaan, dan is daar 'n probleem. Ons moet oomblikke van flow hê. Partykeer is ek iets voorberei vir iemand wat ek iets moet aanbied, dan dink ek, o my genade, 5 ure is nou verby. Ek weet vragies nie hoe dit nou gebeur het nie en niemand in die huis het nog kos gehad nie. Ons moet ons kan verloor in dit wat ons doen. Ons moet genoeg oomblikke van flow skep waarbinne ons onsself so kan verloor en so kan geniet, maar terselfdertyd ook so uitgedaag kan wees. 'N Ander voorbeeld van flow vir my is wanneer ek met my kinders in die Dragonsberge gaan stap. Daar is nie vir my 'n mooier plek op aarde as die Dragonsberge nie. En as ons gaan stap, ek is so in die oomblik. Ek sien elke goggatjie, elke plantjie, elke heuweltjie, naderhand elke berg. Ek geniet dit verskriklik om saam met my kinders te wees. En ek is beslis uitgedaag. Ek is altyd papnat gesweet en uitasem en besluit, as ek by die huis kom, gaan ek 'n bietjie fikser word. Want hierdie berg het weer vandag vir my ore aangesit. Maar dis oomblikke van flow. So, hoe skep ons daai oomblikke van flow? Kom ons praat oor vaardigheid nommer 3. Investeer in positiewe verhoudinge. So een van die belangrikste ervarings wat mense die meeste geniet in hierdie lewe, is die liefde en vriendskap wat hulle met ander mense deel.
om liefde en vriendschap met andere mensen te kan deel, is so'n unieke en belangrijke ervaring. Ons kan positieve verhoudingen hê met ons vrienden, ons familie, ons eggenote, mensen bij die werk, enig iemand met wie ons gereeld contact het. So Ed Diener en Martin Seligman, twee sielkundiges, het een baie interessante studie gedoen. En hulle het met die 10% van mensen wat die gelukkigste is van die samenleving, die top 10% van mensen, het hulle gaan ondersoek en gesê, is dat daar ook iets wat hierdie 10% in gemeen het? En hulle het besef, hierdie 10% van mensen het sterk bande met hulle familie en vrienden en spandeer baie tyd saam met hulle familie en vrienden. Hulle het een verder studie genoem en misschien gaan dit vir jou hoop gee oor die kwaliteit van verhoudingen. En hulle het gevind dat elke mens net een so verhouding nodig het om gelukkig te wees. So jy hoef nie klomp verhoudingen te hê nie. Dit is goed, het is wonderlik as jy so geseend is, maar jy moet net een verhouding hê, een kwaliteit verhouding, een mens met wie jy sterk band het, een mens met wie jy liefde en vriendskap kan deel. Dan verander dit jou lewe en dan maak dit dat jy baie gelukkiger is. Kyk, nou, die vraag is nou, hoe kan ons meer intimiteit in ons verhoudinge hê? Hoe kan ons meer nader verhoudinge hê? So daar is drie dinge waarop ons kan fokus en ek maak het sommer net eenvoudig. So die eerste ding is, jy meer intimiteit wil hê, jy nader wil hê, jy meer vertroue wil hê met iemand in 'n verhouding, is die eerste ding self-disclosure. In Afrikaans is het stel jouself bloot. So ons moet kies om onszelf meer kwetsbaar te maak. En ons moet kies om meer persoonlike gevoelens en sake met ander mense te bespreek. As ons nie persoonlike emoties en gevoelens met mense bespreek nie, is daar nie 'n intieme verhouding nie. As ons net oor mode en kospryse en politiek en bietjie skinder oor daai vriendin praat, dan is daar nie intimiteit nie. Ons moet bereid wees om ons persoonlike emosies en gevoelens te deel met iemand en ons kwesbaar te maak in daardie oomblik. Die tweede belangrike ding is dit met 'n wederkerige verhouding wees. 'N wederkerige verhouding, wat beteken dit? Dit beteken daar moet aktiewe deelname deur al twee persone wees. Ek moet vir iemand terugvoer kan gee, maar ek moet ook vra, kan jy vir my terugvoer gee hieroor? Hoe dink jy dit gegaan? Wat dink jy kan ek anders doen? Ons moet ook leer om die vreugdes ons lewe met ander mense te kan deel. Ons moet hulle vreugdes deel, ons moet ondersteuning kan bied, maar ook vir ondersteuning kan vra. So in 'n wederkerige verhouding is daar twee partye wat aktief betrokke is. As jy die hele tyd jou probleme met jou vriendin bespreek, is dit nie 'n wederkerige verhouding nie. Dis 'n terapeutiese verhouding, ja, en daarvoor is daar terapeute. Maar ons moet al twee kans kry om te luister en te deel. Dan raak dit 'n intieme vriendskapverhouding. Die derde ding is, so nou gepraat oor self-disclosure, wederkerige verhouding, nommer 3. Ons moet na mense kan luister, aandagtig kan luister, sonder oordeel. Ons is altyd eintlik besig om te luister, veral ek nie, in 'n sielkundige rol, dan dink jy, dan evalueer jy hierdie persoon, wat doen hulle? Kan jy net in die oomblik wees en net luister, sonder enige oordeel? En kan jy luister met die doel om iemand beter te verstaan? Sê, ek luister want ek wil iets verstaan van jou denke. Ek wil verstaan, hoekom dink jy so? Hoekom is hierdie jou opinie? Ek wil regtig beter verstaan. Ons moet ook luister met 'n oop gemoed. En so oop gemoed beteken dat ons ook homself moet oopstel om deur ander mense beïnvloed te word. So ek moet luister en sê, wat het jy vir my te sê? Kom ek dink 'n bietjie oor. Kom ek reflekteer hieroor. Wat is hier? So as ons daardie drie goed doen, bou ons intimiteit en verhouding en bou ons vertroue en maak ons verhoudinge sterker. OK. Vaardigheid nommer 4. Lewe 'n betekenisvolle lewe of have a purpose. Hê 'n doel. So daar is 'n direkte verband tussen om gelukkig te wees en om jou lewe as sinvol en betekenisvol te ervaar. Ons moet 'n doel hê vir elke dag. Hoekom staan jy op elke dag? Wat is dit wat jy elke dag wil doen? Wat is dit wat jy elke dag wil bereik? Wat is dit wat jy elke dag wil gee? Wat is daardie doel? Ons moet passievol voel oor daardie doel. Dit moet iets wees wat ons inspireer, maar dit moet ook ander mense inspireer as hulle na ons kyk. So het jy 'n passievolle doel wat jou inspireer en ander mense inspireer.
Ons hoef nie oorweldig te voel deur die feit oor wat is my doel en ek moet nou die Himalayas gaan uitklim om my doel te vind nie. En as ek toch nou maar net my doel kan vind nie, nie elke seisoen van ons leven kan een eenvoudige doel hê. So seisoene in ons leven verander ons doel. En een doel en een purpose is net soveel meer impactful, is net soveel meer krachtig as dit met Godse plan van ons leven belyn is. Dan raak dit een doel wat een verskil maak in ons leven. As mense na jou leven kyk, as mense kyk na jou leven, kan hulle aflei wat jou doel is. Ek daag altyd my kliënte uit en sê, want jy sê hier is jou doel, gaan vra een bietjie vir jou span mense, weet hulle dis jou doel? Kan hulle sien hier is jou doel? Vra vir die mense by jou praktyk, vra vir die mense in jou span by die werk. Wat denk jy is my doel in terme van hoe ek leef? Of vraag vir jou kinders, wat denk jy is jou doel? Maar ek het ongelukkig die vraag vir my kinders gevra, en toe sê hulle, mama, jou doel is dat die huis altyd netjies moet wees. Toe weet ek, hier is een probleempie. Ek dog my doel is om my kinders te inspireer en op te lig, maar nee, netheid, dis waarop ek fokus. So, vraag bietjie vir ander mense, wat denk hulle is jou doel? En ek kyk dit voorbeeld na my ma, ek praat vanochtend baie oor al, want ek denk, een mens het so'n besonderse verhouding met jou ma. Dit is een van die verhoudings wat mens die meeste uit kan leer. En as ek in my ma se lewe kyk, dan weet ek wat haar doel is, vir hierdie seisoen in haar lewe, en haar doel op hierdie stadium is, om 'n daad van welwillendheid elke dag aan iemand te bewys. Sy lewe regtig so. En hoe weet ek dit? Want ek kan dit sien. Is dit nie krachtig, as iemand anders weet wat jou doel is, om het hulle kan sien? En dit inspireer my ook. Ek probeer ook nou daad van welwillendheid maandeliks bewys. Nog nie daagliks nie, maar maandeliks, want ek het baie kinders wat daarde van welwillendheid soek. Ek, in terme van my besigheid, toe ek my besigheid 5 jaar terug begin het, ek het in die koöperatieve omgeving gewerk, en toe begin ek my besigheid, toe denk ek, nou, ek moet seker nou 'n doel hê vir hierdie besigheid. En ek het daardie doel 6 maande lang aan gedink en geworstel, op my knieën en boeke gelees en als, en toe kom ek by hierdie woorde uit. Dit is nou in Engels, want die industrie daar buiten is in Engels. So my doel van my lewe is wisdom to action, vir hierdie seisoen van my lewe, wisdom to action. Dit is ook die naam van my besigheid, want ek het gedink, elke keer as iemand my vra, wat is die naam van jou besigheid? Dan moet ek my doel sê. Elke keer as ek iemand invoice vir 'n ou taakie, dan gee ek my doel van my besigheid, wisdom to action. Elke keer as ek 'n e-mail stuur, wisdom to action. So wat beteken dit? En nog het iemand vir my gesê, sjoe, dit is 'n bietjie arrogant, jou wisdom into action. Denk ek, nee, ek moet dit ook net verduidelik, dit is nie my wisdom into action nie. My passie is om mense te help om hulle eie wisdom into action te sit. En met die wisdom beteken is vir my emotionele intelligentie, maar ook Bybelse wysheid. Ek glo emotionele intelligentie is Bybelse wysheid. Om te sê, is jy geanker in emotionele intelligentie? Is jy geanker in die wysheid van die woord? En kan jy dit transformeer, eerstens na jou denke toe, en dan in die manier hoe jy optree. Want hoe ons optree, word beïnvloed deur ons denke. So, wat is die anker van jou denke? Is daar wysheid? Waarin is jou denke geanker? Want dit gaan beteken hoe jy gaan optree. So, dis hoekom ek so passievol voel, sê mense wat ek coach, in groepe waarmee ek werk, sê, hoe kan ek daardie mense help om in wysheid geanker te wees, so dat hulle gedrag en dit wat hulle doen, meer effektief funksionerend in 'n besigheidskontekst kan wees. Goed, kom ons beweeg na die laaste vaardigheid en dan, na hierdie vaardigheid, gaan ek klomp mense of 4 vriendinne nooi om saam met my bietjie te kom sit en gesels. Dis nou julle clue, of cue, dat julle moet amper opkom. So, nog 'n belangrike element om gelukkig te wees, is om vir jouself doelwitte te kan stel. Om 'n doelwit te stel, verg deursettingsvermoë en passie om daardie doelwit te dryf. Maar as jy daai doelwitte kan bereik, is jou lewe so vervullend en ervaar jy soveel satisfaksie. So ons moet doelwitte hê. Dis nou 'n bietjie, ons praat van 'n purpose. Ek weet dit kan 'n bietjie verwarrend wees. 'N purpose is 'n oorheefse jou why. Hoekom is jy hier? Maar doelwitte is die goals om daai purpose te bereik. Daai stappies. Wat is jou doelwitte vir elke dag? So ons kan, jy kan byvoorbeeld 'n doelwit hê om 'n vaardigheid te bemeester of 'n doelwit by die werk of 'n doelwit met jou kinders. Maar daardie doelwitte, as jy dit stel, moet 'n smart doelwit wees. Waarvoor staan smart? S is dit moet spesifiek wees. M is dit moet meetbaar wees. A is dit moet achievable of haalbaar wees. R is dit moet realisties wees.
En tee, dit moet tydsgebonden wees. So as ek 'n voorbeeld kan noem, ek het nou so 'n doelwit vir myself gestel so 2 weke terug, maar ongelukkig kon ek dit nou nog nie doen nie, want dit was bietjie koud. Maar ek het gesê, ek gaan elke oggend 5:50 opstaan, dit is stretching for me, en dan gaan ek met my 2 windhonde vir 2 kilometer in ons estuid stap. En dan gaan hulle drome bewaarheid word, want dit is wat daai 2 hondjies van my begeer. Dan kan ek iemand anders se drome bewaarheid. So as jy mens kyk na daai doelwit, is dit spesifiek? Ja, dit is baie spesifiek met wie ek kan stap en waar ek kan stap. Is dit meetbaar? Ja, slegs 2 kilometer. Is dit haalbaar? As die somer nou begin kom, gaan dit haalbaar wees? En is dit tydsgebonde? Ja, 5:50, sodat ek net betyds kan wees om al die kindertjies te kan groet wat skool toe gaan. So jy moet vir jouself gaan vra, wat is die doelwitte wat jy kan stel en wat is nuwe doelwitte? Wat ons partykeer doen is ons stel vir onsself doelwitte wat onmoontlik is om te behaal. En nou is ons so moedeloos. Want waarin ek het nou nie vir myself gesê ek gaan elke oggend 5:50 10 km hardloop nie, want dit gaan nie gebeur nie. En dan gaan ek net teleurgesteld voel in myself. So ons moet vir onsself doelwitte stel wat regtig moontlik is om te bereik en as ons dit bereik het, dan kan ons dit 'n bietjie meer aanpas. Maar stel vir jouself doelwitte wat jy kan bereik sodat jy die satisfaksie van daardie doelwitte kan ervaar. Wat ons ook partykeer doen is wanneer ons 'n doelwit bereik, dan sê ons vir onsself: "Hierdie doelwit was te maklik. Dis hoekom ek dit reg gekry het. Dit moes 'n bietjie moeiliker gewees het. Ag, dis nie so goed nie. Ag, weet jy wat?" En dan ervaar ons ook nie daai oomblik van satisfaksie om te vier dat ons iets bereik het nie. Okay, nou ek wil nou graag op hierdie stadium, ek het 4 gaste genooi vanoggend. Ek het eintlik 5 genooi, maar nou kom my 1 gas nou nie hier wees vanoggend nie weens onvoorsiene omstandighede en nou het my sussie, my ander gas het nou die verantwoordelikheid van 2 gaste. Ek het vir gesê dankie dat jy praat, maar jy praat nou oor 2 punte. So as julle almal net kan vorentoe kom, so ek het mense gevra in my lewe wat vir my baie gelukkig lyk. Altyd is ek hulle sien en nou moet julle gelukkig lyk. Haal af julle maskers. Hulle kan sien hoe gelukkig lyk julle. So hulle lyk altyd vir my so gelukkig in die oomblikke van blydskap. So ek het hulle vanoggend genooi om sukkie saam met my te kom sit op die paneel en dat ons 'n bietjie kan uitvra, want elkeen van hulle verteenwoordig 1 vaardigheid van my, van hoe om gelukkig te wees. Ons het nou baie gepraat oor al 5 vaardighede, maar ek wil eers met prakties gaan kyk, hoe lyk dit in ander mense se lewens? Hoe speel dit uit? So, kom ons, ek sal seker nou hierdie mikrofoon moet saamvat. Ek het dit. Okay. Maar nee, ons kort nog een, want ek gaan 'n vraagie vra, kan ek hom lig? Oh, sy. Okay, daar was sy. Okay. So kom ek stel eers almal net voor. Daar heel op die punt sit Elsa en dan sit Jolande en dan sit Juanita en dan is hier my sussie Karina. So welkom vir julle almal. Ek is so bly julle is almal hier. Ek kan sê julle almal was vanoggend voor my hier. Ek was bietjie laat, ek het my masker vergeet en ek het gesê kry my voor die kerk en almal sê ons is hier. Waar is jy? Nee, ek is nog op pad. Ok, maar dankie dat julle so geduldig vir my gewag het. Ek sien so uit om te praat vanoggend met elkeen van julle. Elkeen van julle is my vreeslik spesiaal, na so baie wat ek al by elkeen van julle geleer het. En ook by die vriendinne wat sit in die gehoor. Hier's baie ander vriendinne wat sit in die gehoor wat ek ook baie by al geleer het. So daar's wonderlik om sulke mense in mense lewens te hê. So Elsa, ek wil sy vanoggend so 'n bietjie met jou gesels oor kies positiewe emosies en ingesteldheid, want jy is seker vir my een van die happieste, positiefste mense wat ek ken. Ek onthou dat ek jou die eerste keer by Momentum gesien het, toe dink ek, wie is hierdie vrolike bondeltjie mens? En wat het sy gedrink? Nee, toe ek agtergekom, dis eintlik 'n actuaris, maar ek sê dit nooit kon raai nie. Okay, so wat ek wil vra Elsa is, hoe kies jy positiewe emosies en denke om jou te help in die rol wat jy het as 'n moeder en as ook 'n beroepsvrou, want ek dink dit kan moeilik wees om positief te bly in daardie omstandighede. Ja, Marlentjie, ek het gedink in moederskap is dit nogal moeilik om altyd positief te wees, want jy weet kinders het maar 'n manier om 'n mens nederig te hou nogal. So en veral toe hulle klein was, jy weet dat dit mens baie keer dit voel of jy 121 keer al gesê het, sê asseblief en dankie en vat jou baartjie terug of wat ewer ook al. En maar iemand het dit toe so mooi gesê dat as 'n
in kinderse lewe saai jy en saai jy, en dit gaan baie lank wees voordat daai oes eintlik eers opkom. So mens moet maar net bly saai en bly glo dit sal goeie vrug oplewer aan die einde. En dan ja, dan sou ek sê fokus op die goedjies wat as partykeer dan sê 'n ma mos vir jou, "Oeg, jou kind het sulke goeie maniere gehad," en dan sit van jy weet, stel my bietjie voor aan hierdie kind. Maar dan vat daai goed, jy weet, en glo dit is nou 'n saadjie wat opgekom het, en of hulle sal, miskien sal jy agterkom jou kinders kan nou 'n bietjie langer speel voordat hulle begin beklei. So dan ek dink dis maar daai ding van fokus op die goed wat jy sien werk. En eintlik toe ons vanoggend so gesing het, toe besef ek net daai wat ons ook sê, ons moet glo wat God van ons dink. Maar toe dink ek, dis so belangrik om te weet, kinders glo ook wat hulle ouers van hulle dink en sê. So ons moet positief praat. Sjoe, ja, en Elsa is 'n ma van 4. Nee, nie net van 2 nie, van 4. Jy sien, dis kom ek so maklik huil. O, luister, en dan miskien in my beroep, ek het vir so 'n wonderlike baas gewerk wat gesê het, attitude is more important than skill. Want regtig waar, as jy met 'n positiewe ingesteldheid gaan werk, dan is dit, so sê nou maar, jy kry nou iemand wat presies al die kwalifikasies het en hulle is, jy weet, volgens die boek nou reg vir die werk. Maar as hulle heeltyd gaan fokus op wat verkeerd is in die werkplek en al die dele van die werk wat nie so lekker is nie, dan is hulle eintlik van minder waarde vir die werk as iemand wat miskien nie 100% al die kwalifikasies het nie, maar daar is met 'n positiewe gesindheid en wil leer en wil help. So dit is regtig nogal iets. En dan ek is natuurlik iemand wat baie hou van sosialiseer, en as die werk nou volleybaldag het, dan sal ek daar wees. So dis wat ek ook eintlik vir mense wil sê. Maak tyd om goed te ontdeel te neem aan goed en om, en ek dink nou dat ons by die huise werk, is dit ook 'n bietjie moeiliker, nê? Nee, so maar mens moet eintlik tyd maak om goed te doen wat vir jou lekker is, want ek dink dit skep energie en dit maak het vir jou makliker om positief te wees. Also, ek wil ook so 'n bietjie praat oor iets waaroor ek baie sad voel, nê? Nee? Ja, jy moet nou net jy gebruik het om trane te dryf. Also, hulle trek nou aan die einde van die jaar Kaap toe. En sy is net vir my so 'n voorbeeld van om met 'n positiewe gemoedstoestand so 'n besluit te verwelkom en deel te maak van haar lewe. So Elsa, julle het nou hier in die middel van die jaar ewe skielik besluit om na hoeveel jare in Pretoria Kaap te trek. So hoe het 'n positiewe ingesteldheid jou gehelp met daardie besluit? Ja, Marlientjie, ek sê, ek dink daai toets gaan nog kom, maar vir nou, ek glo die Here gee ook so vir mense op die regte tyd 'n regte versie. So wat hy nou vir my vir hierdie seisoen gegee het is daai Filippense 4 vers 6 tot 7 wat sê moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles jou begeertes meer deur gebed en smeking en met danksegging aan hom bekend. So ek gaan regtig daaraan vashou en dan dink ek ook, jy weet, daar gaan tye kom wat ek hoor die somers daar is flippend warm en die winters is koud en nat en by hare en wind werk nie goed saam nie. So, maar jy weet, as ek nou op daai goed gaan fokus, dan gaan ek dit definitief nie maak nie. So ek sal nou, 'n ander maatjie het gesê, dit is so mooi daar in die Kaap, hulle dink liewe Jesus bly daar. So ek gaan dit nou vat. Hy bly daar, hy bly natuurlik in my hart ook, maar dit is so, ek sal net fokus op die berge en die vars lig en die mooi goed. En dan Marlene, jy my vandag ook, jy weet, sommer geïnspireer deur te sê, ek hoef net een maatjie met wie ek 'n betekenisvolle verhouding het, daai kant te kry, dan gaan ek ook sommer baie gelukkiger wees. En dan online verhoudings met my ander betekenisvolle maatjies hier te handhaaf. Ja, jy weet mos nou die voordeel van online coaching. So Elsa is 'n hele gesin, en hulle is nogal baie, 6, hy het almal gelyktydig amper COVID gehad hierdie jaar. So Elsa, hoe het 'n positiewe gemoedstoestand jou gehelp in daardie tyd? Ja, frek julle, COVID was triekie, nê, want jy kan nie daai siekte so mooi in 'n boksie sit en dat jy amper weet, okay, as ek nou, my kinders is jonk, ek en my man is seker redelik fiks en kom ons tik hierdie boksie, jy weet, daar was net nie daai boksies wat jy kon tik en dan weet jy, sjoeg, okay, ek gaan veilig wees nie, nê, want kort hoor mense, jy weet, iemand is dood wat net jonk en fiks was. So ek ek dink mens moet waak teen vrees, nê, nee, en om heeltyd die ander ding is, dis soos as jy 'n baba gaan kry. Hele as iemand mos nou hoor jy swanger of as jy 'n baba gekry, dan het die hele wêreld wat al 'n baba gehad het, iemand iets te sê oor hoe maak jy kinders groot, en dis dieselfde met COVID, nê. Nee. Drink hierdie, smeer daai aan, wees versigtig vir dit, moenie dat doen nie. En ek dink soos met baba, kry een mens waarvan jy luister, verkieslike expert, nê, nee, en as jou dokter nou sê
dit en drink hierdie pilletjie en doen dat. En dan meet jy nou maar jou as jy nou 'n bietjie begin wonder kry ek nou genoeg asem, dan meet nou maar, kry die inligting, jy weet, meet jou suurstof. Maar ja, en dan is dit maar regtig dink ek van bid en glo en vertrou. Daai is daai word stil. As daai angstigheid kom, daai Filippense 4 vers 6 tot 7, jy weet, en bid en vertrou en ek dink dit is hoe ons dit maar gedoen het. O, ek dink ook natuurlik die feit dat mens kinders het wat kyk na jou en jy weet maak partykeer dat met dit help mens bietjie om die regte ding te doen, nee, want jy kan nou nie daar voor hulle so worry en stres nie, so dan spreek jy lewe en ja, ek dink dis eintlik maar hoe ons dit gedoen het. Sjoe, wat 'n positiewe gemoedsingesteldheid. Dankie. Als ek dit was nou lekker. Ek wil net gou eindig met ja, so dat ek wil sê my is, ek het gisteraand aan iets gedink. Ek het flip met die kinders wou ook al sê julle mense moet 'n sin vir humor hê en if all else fails lower your standards, nee, want ons verwagtinge is in general te hoog van onsself en ander. Maar hier het ek nou nog 'n quote wat ek gisteraand onthou het. Een van my gunstelinge was don't take life too seriously, no one gets out alive. En toe het ek hom gisteraand besluit ek gaan hom verander na don't take life too seriously. We know we're going to get out alive. So dis eintlik hou jou oog op wat eendag kom, want alles hier op aarde is eintlik net nie om te seriously te vat. So, dit is so inspirerend. Baie dankie. Jolande, ek ken ek nou amper 30 jaar. Nee, jy kan maar die voortvat, Jolande. So ek kan sê hierdie is 'n lang vriendskap wat die toets van tyd weerstaan het. As mens nou al 30 jaar vriendinne is, dan kan mens dit nou maar sê. En dit is waar van Jolande. Dis waar van al haar verhoudinge. Nie net van die verhouding met my nie, dis wat haar iemand besonders maak. So, Jolande, dit is wonderlik dat jy vandag hier kan wees. Jolande is ook 'n dominee, maar een van die blymoedigste, inspirerendste dominees wat ek ken. En nie dat ek sê ander dominees is nie inspirerend nie, want almal is inspirerend, maar Jolande, jy is vir my 'n voorbeeld. So ek wil bietjie vandag by jou hoor om te sê hoe het jy agtergekom watter groot invloed verhoudinge het op ons emosionele welstand? Marleen, ek dink die Here het vir my 'n baie groot geskenk gegee vroeg in my volwasse lewe, want een van die eerste werke wat ek moes doen was dat ek vir 2 jaar lank by bejaardes moes huisbesoek doen. Dit was my werk. Vir 2 jaar lank het ek gesprekke met bejaardes gehad en dit was so 'n groot geskenk vir my om in my vroeë 20's met mense te gesels wat in die laaste hoofstuk van hulle lewe is, want hulle het vir my so baie geleer en eintlik vir my perspektief en geloofsoog gegee. En wat vir my verskriklik opvallend was van daardie baie gesprekke is natuurlik wanneer jy nou met bejaarde mense praat, dan eerstens praat hulle bietjie oor hulle gesondheid. Dis gewoonlik op die oppervlak, né? Hulle gesondheid, maar dan kort daarna, dan spring iets anders na die oppervlak toe en dit is 'n verhouding waarin hulle staan of gestaan het en dis 'n verhouding wat of vir hulle baie vreugde bring of wat vir hulle geweldige pyn veroorsaak. En oor daardie 2 jaar het ek dit agtergekom as 'n goue draad wat geloop het in al daai gesprekke. Daar was verhoudinge wat net so onder die oppervlak lê en dan word daaroor gesels en dit bring hulle of baie vreugde of dit bring hulle baie pyn en dit was altyd deur die bank die verhouding met 'n kind of die verhouding met hulle eie ouers wat lankal dan reeds oorlede is of dit was soms die verhouding met 'n broer of suster of hulle eggenoot wat dalk ook dan al oorlede is, maar deur die bank was dit veral die verhouding met hulle eie kinders of die verhouding met ouers wat dan alreeds oorlede is. En ek het net onder die indruk gekom op daai stadium, toe ek nog jong was en nog eers kinders gehad het nie, het ek besef dat daai is 'n geweldige wesenlike verhouding wat by jou bly en in jou gemoed bly tot aan die einde van jou lewe. So, Jolande, speel verhoudings werklik so 'n groot rol in hoe gelukkig ons is in ons emosionele toestand? Ja, Marleen, ek dink intuïtief weet ons almal, nee, ons weet dat ons nie lekker voel wanneer dit nie goed gaan met ons verhoudinge nie. Maar ek wil aansluit by die baie interessante navorsing waarna jy nou verwys het. Die Harvard Universiteit het ook 'n fascinerende studie gedoen. Hulle het in 1938 het hulle so amper 300 tieners geïdentifiseer. So dis nou meer as 80 jaar gelede en hulle het daai tieners uit verskillende walks of life gekies
en hulle het hulle elke 2 jaar gemonitor. En baie omvattende onderzoeken met hulle gedoen, fysies en sielkundig, hulle elke 2 jaar gemonitor. Natuurlijk het die meeste al is nou al oorlede, maar 5 jaar terug het daar nog een goeie 16 van daardie oorspronkelijke steekproefgroep gelewe. So hulle kon merkwaardige toetsen op die groep doen, en wat hulle onder andere getoets het, was om te kyk wat beïnvloedt hulle geluk en hulle gezondheid. En nou moet julle weet, 80 jaar terug se sielkunde het nogal gedink het jy weet jou sielkundige toestand of jou well-being of jou emosies het veral te doen dalk met jou met die vorm van jou brein of die vorm van jou skedel, soos wat die sielkunde mos maar ontwikkel het. So hulle het aanvanklik baie fisiese goed ondersoek en toe het die navorsers oor hierdie 80 jaar het hulle tot die fascinerende ontdekking gekom dat hoewel jou gene en jou persoonlikheid en jou gesondheidstoestand, hoewel dit 'n invloed het op jou well-being en hoe jy well-being ervaar, is daar 'n baie meer bepalende faktor. En hulle het dit oor 80 jaar in daardie mense se lewe gesien. En daai faktor was die kwaliteit van daardie mense se naby verhoudinge. So dit was fascinerend vir sielkundiges om dit te ontdek. Ja, definitief. En ek sit sommer so en dink, Jolande, watter verhoudings in jou lewe is vir jou waardevol? Marleen, ek dink, ek wil so aansluit by wat jy nou gesê het, want die mens kan oorweldig voel, as jy dink, o, jene, as verhoudings dan so belangrike rol speel, hoe op aarde gaan ek die energie kry om dit alles te doen? Maar ek wil aansluit by wat jy gesê het, dit hoef baie min te wees waarop jy fokus. Die Harvard Universiteit, daardie konklusies waartoe hulle gekom het was, dit gaan oor die naby verhoudings. Daardie bejaardes met wie ek gepraat het, dit het elke keer gegaan oor die heel naaste verhoudings waarin jy staan. En ek dink as mens vir jouself wil vra vanoggend, wie is my naaste kring? Wie is die mense wie se verhoudings by my gaan bly wanneer ek baie oud is? Dan dit is toch nou nie veel een lekker gedachte om aan te denken, maar is altijd vir my fascinerend by een begrafenis. Is een van die eerste goed op die begrafenisbrief waarna ek altijd kyk, want dit is net so interessant, is die lys van draers. Wie is die mense wat die draers op een begrafenis is? Daar is een naam en dan in hakkie staan daar altyd ma of pa, daar staan broer of sister, daar staan seun of dogter, of eggenoot of vriend. Die mense wat die draers technisch gesproke in jou lewe sou wees. Sê nou jy gaan vandag dood. Wie gaan volgende week op die blaadjie staan? En ek dink dis 'n manier om daaroor te dink. Is wie is die mense wat God in jou lewe gesit het, noodwendig in jou lewe gesit het as jou naaste kring? So ek het nou sommer hoendervleis gekry toe jy praat. Wat 'n ongelooflike mooi metafoor om te onthou. En cheers Jolanda op nog 30 jaar van vriendskap. Dan het ek nog 'n vriendin genooi vandag, Johanita, en ek kan sê Johanita is een van die heel interessantste vriendinne wat ek het. Haar lewe is ongelooflik interessant. Nou die dag praat ek so oor jou, Johanita, en 'n ander vriendin sê vir my, is dit daai interessante vriendin van jou? So definitief 'n verskriklike interessante mens wat kies om haar lewe interessant te hou. Dit staan vir my uit. So en sy is iemand wat oomblikke van flou verwelkom in haar lewe. En daar is nie net een oomblik van flou nie, daar is 'n oorvloed van flou in haar lewe. En dis wonderlik. So, Janita, as jy nie omgee nie, ek wil sommer begin met jou baie waarmee jy boer. As jy so 'n bietjie vir ons van dit kan vertel, wat is die uitdagings, wat behels dit, en wanneer beweeg jy in flou in saam met hierdie baietjies? Man, ek het altyd gedink die dinge wat jy doen, gaan oor die adrenaline. Toe het ek nou so paar weke terug geleer, dis eintlik flou. So, die bijeboerdery is my interessante ding, want jy werk met sulke klein goedjies, wat so ongelooflike intelligentie het, al is dit nou 'n korf intelligentie. Jy kan nie glo as jy met hulle werk, dat die Here so klein dingetjie gemaak het, wat so instinktief vir homself kan sorg nie. Vir 'n baie boer, eintlik alles wat jy doen is om te interfereer met hulle lewe, want jy gryp in en jy steel eintlik hulle heining by hulle. Maar vir my om daai pak aan te trek en daar tussen hulle te beweeg, want ons het na die Afrika baie, jy kan nie sonder 'n pak werk nie, hulle sal vir jou doodsteek. As jy daar en hulle zoom om jou en hulle beskerm hulle korf, en intussen is hulle net elkeen net sy werkie, en elkeen dan jy raak so bewus van dit, dat jou lewe raak amper
nietig, teenoor daai klein nietige insek, en hoe groot ons Here is, wat daai dingetjie gemaakt het, en dit moet dan flauw wees, en ons praat altijd van een jening vloei, so daar's tye in die seisoene, wanneer daar baie kos vir hulle is, en wat hulle baie jening kan maak, en nou is dit vir my so ongelooflik om te denk, ek sien flauw, terwyl hulle in jening vloei is. Ja, en as een mens vir een oomblik nie in flauw is nie, as jy begin nie oplet nie. Panikeer. Dan, ek het een keer so'n foto van jou op Facebook gesien, waar een baiekie jou op die lip geklits het. Dit was nou nie omdat ek nie geconcentreer het nie, daar was nou een gaaiekie geweest in die pak. Maar ek het my ander werk en ek het gelijk soos een eend bekkie met hierdie ding op die lip. Ja, en ek moet ook sê, Johanita se baie maak die lekkerste jening. Ons beklei daai jening botteltjies weggesteek in my spens vir die kinders. Hy word net vir spesiale okasies uitgehaal vir mama en papa. Want daai jening wat sy maak is so, so lekker. Jy doen ook iets anders wat so interessant is, waar jy definitief ook in flow in beweeg. Ook jouself heeltemal verloor. Dit elke oomblik geniet, uitgedaag word. En dit is met die karokopters wat jy vlieg. Ja. Vertel ons 'n bietjie van dit. Ek het van kleins af het ek gedroom om te vlieg, en dit was nou maar nie beskore geweest tot baie later in my lewe nie, en ek dank die Here daarvoor. Dit is vir my nogal interessant dat alles in my lewe wat vir my vreugde bring, het te doen met vlerkies of vlieg of vere of so, selfs die baiekies met hulle vlerkies. En ek is gelukkig om te kan sê dat ek kan vlieg, en as iemand vir my vra wat is die lekkerste oomblik, is dit daai wanneer jy opstuig en jy so kom net so weg van die aarde en jy so ploeps los. En jy los die hele wereldse probleme en alles wat jou pla, los jy achter. As jy daarbo gaan nie gaan concentreer nie, gaan jy doodgaan. Dis verseker so. So alles is gefokus, alles is om, maar terselfde tyd, as ek daarbo is en is so stil en dit is net, kan jy kry amper antwoorde sonder om daaroor te dink. En dis wat die vlieg vir my lekker maak, dis, ek is jammer, maar ek kan nie van mense nie, as ek kan wegkom van mense. Jy is wel vriendelik met mense. Dis 'n opdracht van die Here. Ja, en dis ook 'n activiteit wat jy saam met jou kinders doen. Ja, gelukkig my man vlieg ook, ek dink hy het begin vlieg om my op te pas, hy is baie beskermend. Maar ons het al sulke trippies gedoen met ons kinders, en ek doen dit saam met my vriendinne, vriende, enig iemand wat sê, ach, ek het nog nooit gevlieg nie, is welkom om saam met my te kom vlieg. Daai uitdrukking wat jy op iemand se gesig sien, as hulle skielik besef, ek is nie, my voete is nie op die aarde nie. Maar, ja, toe ek nou gehoor het van flauw, ek het na die dag toe, ek het vir Marlene gesê, dit is ongelooflik, ek het ekstreem sport gekyk, waar die ouwens met hulle gewone fietsen, en kranse af, en toerkies doen en goed, en die commentators praat oor flauw, en ek dog, my genade, is nie adrenaline, dit is net alles flauw. Jy is so gefokus op wat jy doen, dat jy gelukkig raak. Sonder dat jy probeer. Ek het nou net die gesin dink, ek gaan jou opneem op daai, en ek is jou volgende gas op daai garekopte. Ek wil ook daai oomblikke van flauw beweeg. Dankie. Die volgende gas wat ek het, is my sissie, my klein sissie, die ene met die klarinet en klavier, wat baie hard oefen, maar ek sy praat vanochtend oor twee themas, en alles werk eindelijk uit hoe dit moet, want hierdie twee vaardighede loop eindelijk hand in hand, en dis die laaste twee vaardighede wat ek bespreek het, om te sê, ons moet 'n betekenisvolle lewe hê met 'n purpose, en ons moet ook vir onsself doelwitte kan stel. So, Karina, dankie dat jy vanochtend hier is, en dankie dat jy bereid is om sommer vir my oor altyd te praat, maar dit pas ook so mooi in jou lewe in. As ek na jou lewe kyk, en ek kyk na jou doel en purpose, dan inspireer dit my ontsettend baie. So, ek wil weet, wat beteken dit vir jou om 'n betekenisvolle lewe te leef? Wat is dit wat dit vir jou beteken? Ja, so ek dink, toe ek nou moes voorberei en hieroor dink, toe besef ek, vir my om 'n betekenisvolle lewe, of doelgerigte lewe te lei, ek kan nie vir my ander doelwitte gaan stel as ek nie eers verstaan wat beteken dit, wat is God se doelwit vir my in hierdie lewe, nie net vir my nie, vir ons elkeen. En die groter doelwit wat ons het is eerstens om in verhouding met God te staan. En as ons nie van daai plek af werk waar ons regtig besef, maar dis eintlik die enigste ding wat ons werklik gelukkig kan maak, wanneer ons in verhouding met God staan nie,
dan kan ons een klomp doelwitte gaan stellen en ons gaan dit ook bereik, maar dit gaan nie ons werkelijk gelukkig maak nie. En ek dink net so daar in Matteus 22 waar daar staan, waar die fariseers vir God gevra het, wat is die grootste gebod, of Jesus gevra het, toe sê hy, jy moet die Heer jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou verstand, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So daar eerst om rarig uit die plek van liefde vir Jesus uit te lewe. En die tweede ding is vir jou naaste. Want die ding is, jy, die oomblik as jy jou focus van jouself begin afhaal, en begin focus op die mense rondom jou, of het nou die werker in jou huis is, en of het nou wie ook al is wat nou by jou is, dan kan jy rarig ook begin besef, maar het gaan oor soveel meer as net oor my. En ek dink oomblik as ons die focus van onsself kan afhaal, maak het ons ook gelukkig om te weet, maar ek kan een verskil in iemand anders se lewe maak, en ek wil mense inspireer, ek wil weer die lewe wat ek lewe, wat ek kan sien dat, dat mense ook geïnspireerd word en gelukkig kan wees daaruit, dier die lewe wat ek lei. Terwyl jy sommer praat, Carina, dink ek nou aan jou huis. En ek dink Carina het een kamer in haar huis, een gebedskamer, wat sy geverf het, en elke muur is van, hoeveel muur is daar? Drie wat jy opgeskryf het. Elke muur is van bo tot onder geskryf met name van mense vir wie sy bid. Elke dag van haar lewe. Ek weet nie hoeveel name is, ek wil toch gaan tel, maar ek dink is oor die 100, en sit verskillende kategorieë. Ek is baie blij dat van my stoute sientjies ook daar een muurtje gemaakt het. Maar sy bid vir allemaal, en dit is al hart vir mense, en al liefde vir mense, en liefde om vir mense in te tree by God. En ek kan dit sien in hoe jy lewe, in jou gebedskamer, en die name wat daar opgeskryf is. So ek wil bykie vir jou, vertel my bykie meer van jou purpose, jou doel. So ja, so hierdie vraag was vir baie jare vir my, as iemand by jou kom en vir jou vraag, weet jy wat is jou doel in die lewe? Waarvoor het God jou geskape? En dan sal hulle sê, hulle skepingsdoel is dit. En dan kan jy sien, hulle weet precies wat God hulle voor geskape het. En dan sal ek sê, weet, moet nie vir my hierdie vraag nie, of nie, ek en God werk dit nog uit. Ons is nog bezig om dit uit te werk. En op bestaan het my rarig begin pla, want ek net besef, maar ek is hier vir meer. Weet, en ek bedoel, ek probeer rarig my lewe lewe vir die Here. Maar ek wil ook weet, wat is die doel wat die Heer vir my het? En toe ek een dag na een praatje geluister van iemand gesê het, maar weet hoe kom jy achter wat jou doel is in die lewe? En jy gaan kyk na wat is die dinge wat jou rarig inspireer? Wat is die dinge wat jou gelukkig maak? Wat is die dinge waar jy nie kan ophou praat nie? Weet wat jy so, wat vir jou net so sin, mense moet jou stil maak, want dit raak nou al vervelig as jy oor en oor oor hierdie goeders praat. En toe het ek so by die Heer begin sit en ek het besef dat my hart al van jongs af, of eintlik so van my tienerjare af, was rarig vir meisies, vir gebroken mense. Ek moes ook in my lewe deur groot genesingsproses gaan, deur gebrokenheid werk en alles, en ek het net besef, maar ek wil mense kan help om nie eers op 'n latere ouderdom in hulle lewe te besef, maar hoorie so, ek moet nou deur hierdie proses van heling gaan. Of, en so het die Here baie mense op my pad gestuur, maar dit was my so sporadies. Maar het was my so lekker, elke keer as ek kon by iemand sit en hulle story hoor, het ek net besef, maar dit is wat ek wil doen. Ek wil meisies of vrouwens help om ook te kan kom op 'n plek van, om te weet wie hulle is in Christus en om hulle identiteit werklik in God te kan ontdek. Sjoe, so Carina, wat moet jy doen om by hierdie purpose uit te kom? So ja, so dit was nou nie net van, mens kan nou dit daar oor droom en alles doen, en toe moes die Here baie hard met my praat, dit is een story vir aan die dag, en toe ek ewesklik wakker geskrik, en ek het besef, dit is alles goed en wel, ek kan sê, ja, wanneer daar nou iemand met die pad kom, sal die Here my gebruik, en die Heilige Gees sal my gebruik, en hy doen, maar ek moet purposeful lewe, en ek het net besef, dat een vriendin van my by die kerk, sy is een voltydse counselor, en hoe meer ek met haar begin journey het ek besef, maar dit is die roeping wat die Here op my lewe het, en het help nie net, ek sê, ja, ek is daar, maar ek doen niks omtrent dit nie, want baie keer weet jy al van iets in jou hart wat daar lewe, maar jy doen nie iets omtrent dan nie, en God verwag van ons om ook ons kant te bring, en ek moes gaan, en ek moes een counseling cursus gaan doen, en ek moes letterlik tyd spandeer, en sê, maar ek wil mense help, maar ek wil ook weet hoe om mense te help, en ek wil weet hoe God my wil gebruik. En ek het gedoen, ek moes het doen op een ouderdom wat ek nou al bykie ouder is, ek het soos, ek dink, 3 maande terug klaar geswat, en dit was nogal taal, want as mens vir soveel jare nie geswat het nie, jy moet ewesklik gaan sit en dit doen.
maar dit het my soveel vreugde gebring, want ek is op 'n plek nou waar ek kan deel wees van 'n beradingsspan waar ek mense kan beraad en kan sien hoe God mense se lewens verander en om te kan sien hoe hulle op 'n plek is waar hulle glad nie gelukkig is nie en waar God hulle lewens aanraak en hulle op die einde van die dag kan uitstap en hulle geluk vind. Maak dit my geluk elke keer dat ek kan nie wag elke week om saam met iemand te sit en te sien hoe God mense se lewens verander nie. Dit maak my lewe dat ek soveel geluk in myself ervaar ook. Ja, dit inspireer my sommer net om na jou te sit en luister. En ek wil nou oorstap na die laaste vaardigheid wat ons vanoggend bespreek het om te sê, okay. As ons weet wat ons purpose is, maar hoe stel ons elke dag vir ons daaglikse doelwitte, vir daai satisfaksie, om daai satisfaksie te ervaar om met deursettingsvermoë onsself te dryf om daaglikse doelwitte te bereik. So, Karina, wat is die doelwitte wat jy hierdie jaar, die afgelope tyd vir jouself gestel het wat bygedra het tot jou geluk? Ja, ek wil eintlik so terug gaan bietjie na die laaste 3 jaar vandat ek besef het dit is die pad wat die Here my wil stap. En my doelwitte was ek moes saam met iemand een pad begin stap wat op hierdie stadium klare counselor is, wie klaar in daai roeping uitlewe. En dit is my vriendin Elsie en sy het my gehelp en sy het ook hierdie roeping op my lewe raak gesien en sy het my saamgenooi na 'n kursus toe, 'n counseling kursus of eintlik so 'n seminar en daar het ek net besef dit is wat ek so graag wil doen en ek het myself by my kerk bereidwillig gestaan en gesê ek wil deel wees. Ons het nou nog net begin met die ministerie en ek wil so graag deel wees daarvan, hier is ek. En ek moes in die begin moes ek letterlik net in 'n admin rol, ek moes mense se name kry wat wil kom vir counseling, ek moes mense plaas by mense en dis baie keer wat die Here van ons verwag om in die klein goedjies gehoorsaam te wees en daar te begin om te dien, om te sê dit is God, gaan my daar uitbring, maar wat moet ek nou doen? En so het ek daar begin en toe, my tweede ding was om te sê, okay, ek wil betrokke raak by my counseling span by die kerk. Ek moes deur hulle trainings gaan, want hulle het ook spesifieke trainings, sodat jy kan begin deel wees van die span. Maar ek het besef, vir my groter doelwit, en dit is om eendag voltyds te kan staan, en as 'n berader moet ek ook dan een groter kursus doen, of 'n kursus doen wat my gaan daarin sit. En toe het ek begin inskryf vir hierdie counseling kursus, wat my toe nou vir my laaste 3 jaar heeltemal besig gehou het. En dit was my doelwitte om te kon kom op 'n plek waar ek rarig kon begin een berader wees. En wat is die uitdagings wat jy ervaar het, terwyl jy hierdie beradingskursus gedoen het? Daar was baie uitdagings. Dit was eerstens, ek is ook nog een sosiale mens, en ewe skielik, ek het nie geweet, het gaan so baie werk wees nie. Het was nie, meneer skryf in vir die kursus, en 1, 2, 3. Ek moes nie sê vir keiers, ek moes nie sê om by hartsmense uit te kom, of sê, hoor die ons het 'n uur. Weet, ek moes mense in sulke timeboxies sit. En dit was in my nogal sleg, want ek is 'n rarige verhoudingsmens, maar ek moes besef, dis vir hierdie seisoen in my lewe. En ek moes ook vakansies werk, o genade, hierdie kursus het letterlik 3 maande per vak, en ek maak klaar vandag, môre begin die volgende vak, ek het nooit een vakantie gehad nie, ek het December oor Kersfeeste moes werk, op vakanties my laptop moes uithaal en werk, en elke 2 weke moes jy opdragte ingee, en as jy dag laat ingee, is het 10% af, so ek moes letterlik werk, ek het gevoel of ek vir 3 jaar aan mekaar gewerk het, en ek het net besef, niks in die lewe kom verniet nie, maar ek werk vir 'n doelwit, ek werk vir iets, wat ek weet daar 'n groter beloning is op die einde. En jy het daar onlangs jou laaste eksamen geskryf, jou laaste assignment ingehandig. Ja. Sjoe, ons is allemaal saam met jou, so dankbaar. Ja. Ek wil dankie sê vanoggend vir allemaal wat hier is. As gaste, Elsa, Jolande, Joanita, Karina, dankie dat ek julle vriendskap en blydskap kan deel in my lewe, en dankie dat julle allemaal vanoggend gekom het. Julle is van die mense wat my so inspireer in my lewe. Julle geluk en blydskap is aansteeklik, en vir die verskillende temas wat ons oor vandag gepraat het, so ek is baie bly dat julle hier was. En ek wil elkeen uitnooi wat in die gehoor sit en sê, onthou, geluk is 'n keuse. It's a way of life. Kies elke dag om gelukkiger te lewe. My uitdaging is, en ek sal dit nou nie vanoggend vra nie, maar ek vra gewoonlik vir mense en sê, wie is gelukkig wat vanoggend hier staan? Staan op. Want die kans is, as jy nie vanoggend gelukkig is nie, gaan jy oor 'n jaar nie gelukkig wees, jy gaan jy oor 2 jaar nie gelukkig wees nie, want geluk is nie in ons omstandighede nie. Dis die keuse wat ons kies om op positiewe dinge te fokus, om in verhoudings te investeer, om 'n doelwit te hê, om doelwitte vir onsself te stel. So dis in die dinge wat ons kies om te doen,
wat ons gelukkig maak. So baie dankie vir julle almal se tyd. Ons sien uit na die res van die oggend.